Nee, maar het gaan goed hier so. Ik bedoel, ons leven, ons samen een beetje meer een normale leven. Op een pad vanavond, ik was uit geweest in winkels, op pad terug. Weer bij mensen wat ik er gewoonlijk bij voorbij stap, maar die laatste 2,5 maanden niet was. Mensen wat goed op straat verkoop, wat ik nogal met de tijd leer kennen. En beetje hier en daar meer gezellig. So. En nou omtrent, vanavond is amper allemaal vallen terug. Buiten een ou en zijn broer wat hoender verkoop gewoonlijk. Dat is toch, ek weet nie wanneer hulle gaan terugkomen. Buiten. Wat ek daardie wil sê is, lyk my die lewe is amper weer heeltemal normaal hierso. Sien, die anders is by julle, is Thailand was die eerste land gewees wat die virus opgetel het na China. Ja. En dit is nou al meer as 3 maanden terug, dit was in januari. So, ek kon daar nog baie goed toe die eerste daar in die stad rondgegaan en al wat de Chinese wat jy gesien, allemaal het maskers opgehaald. Nou, Chinese doen het oriaal geen mense, dus nie, maar hier het jy nou geweet, die ouwe is het dalke virus. En, maar niemand was werkelijk bekommerd nie. En, so ons het maar so, ons maar net rondgeloop die lewe is maar net normaal. En so het in een mate maar omtrent 2 maanden aangegaan voor die Thai mense dit begin kry het werkelijk. En toe het hulle ons ook normaal, maar ons is nooit so toe, soos julle in Suid-Afrika nie, ons kon altyd uit die huis uit gaan, maar baie besighede, meeste besighede is toegemaak, so mense is soos van aangeraai by die huis te bly, jy kon nie in van streek na streek toe gegaan nie, so ons is nou in Bangkok, ons kan nie in Bangkok bly. So bijvoorbeeld die kampen wat ek in April moes gehou het in die vakantie, is op een dag afgestel. Enig iets wat eintlik kan doen is afgestel, maar jy mag nie, soos by julle kerk is oor Zoom, alles is nou, so al die planne, ek was al van stel om nou al ten minste 2 weke lang, sieke nou omtrent al 3 weke lang al weer in Myanmar te wees, om voor die erge reenseisoen te begin, daar in die berge rond te gaan en vir die mense te gaan leer, maar moes het om uitstel, en ek dink die vroegste wat ek daar sal kom, seker begin juli, want vlugte, ek het altyd maar by die bus gery, maar op die huidige oomblik is die landsgrense toe buitendien, en ek weet nie wat hulle eers gaan oopmaak, die landsgrense, of die oorlandgrense, of die vlieggrense, die lughavens, eers wat eers te gaan kom, maar vlugte gaan hulle eers op die vroegste van juli af, toelaat. Okay. Buitenlandse vlugte nou. Binnenlandse vlugte nou weer begin. So as gevolg daarvan is ons nou maar allemaal relatief by die huis. Betsy moes nou maar meeste van haar school goed oor die ook oor Zoom en video's wat sy moes maak om dan die ouders te nadien daarna kan kyk. En Nadia is maar meeste van die tyd hier so by my by die huis. Ja, verder ek probeer nou maar so'n bykie ook studeer, om dan my kennis ook een bykie uit te breid, terwijl ek in die tyd het. Ja. En die ander voordeel is bijvoorbeeld, is snaaks genoeg, soos goed, soos, dat die, ek nogal kon preek vir die kerk in Rusland, oor Zoom. En ek kon, en selfs nogal een Pinkster preek stuur vir die ouwens in die strand, in Afrikaans natuurlijk nou, wat hulle volgende week nou sal, tydens die Pinkster nou sal na luister. En ek nogal vir ouwens preke, die selwe goed ons in Engels ook oorgedoen, en vir ouwens in Myanmar gestuur, en jylle klomp bybelstudies wat uit Suid-Afrika, maar ook Rusland in die kerk daar so, ons woensdags bybelstudie, saterdag het ek nogal vrydag, nogal 2 bybelstudies, saterdag het ons selgroep, sondag, kerk, so aan, so eindelijk in die mate van die dag is mens nogal relatief baie besig, maar, dit is maar nie die selfde nie. Ek bedoel om dan nou saam met mense, om voor mense te staan, om saam met kinders daar kamp te hou, en saam met daar te loop, is een heel ander story as om oor die so na iemand te kyk. Ek beplan nou, ons beplanning is om donderdag te gaan probeer om ons Thai visums te verleng. Nou ek wat precies voor die weet ek hier, want dit is veronderstel om automatisch verleng te wees tot einde juli. So wanneer ons daar kom, weet ek nie wat dat vir ons gaan sê nie, maar tenminste ons gaan met ons alle dokumente, want ek wil eigenlijk graag het einde juli doen nie, want as een klomp van die dokumente was reeds gekryd, het moest 3 maanden wat het geldig is, of sikker type dinge, dan moet jy die dokumente gaan kry. Ja. Ek wil eigenlijk maar half heel, en moet nou maar die ding doen en klaar kry.
Ons gaan nou weer ook van woonstel verhuis nader na Bessie se skool toe trek. Omdat Nadia nou uit die tuiskool uit is en nou na Bessie se skool toe sal gaan. Okay. So dit moet ook nou in Junie gebeur. En dan wil ek ek beplan natuurlik ook om in Julie dan nou weer Myanmar toe te gaan. Maar daar is nou die hoop en die gebed is al soort van dat ek nou vir 'n langer periode so vir 72 dae visum kry. 'n Besigheidsvisum, nie 'n toeriste visum nie. Want as jy toeriste visum het, dan is ek nou voorstel om altyd in hotelle te bly. En maak nie saak hoe goedkoopste hotel is wat daar bly nie, maar hulle weet mos nou buitelands moet in hotelle bly. So selfs plekke wat regtig nou nie eintlik enigszins voorstel is om seker R50 dag te kos om te bly nie. Ek weet nie as jy soiets verder kry nie, maar wat ek wil sê is kos duur. Ja. So met 'n besigheidsvisum sal ek dan half by in die plek waar ek nou hier waar ek die area waar ek dan nou die visum vanaf gekry het, sal ek dan nou in 'n huis kan bly byvoorbeeld en dan. Okay. Wat baie goedkoper is. So en dan is dit ook 'n bietjie makliker om rond te gaan, ek kan ook langer daar bly en so dit is basies hierdie dan so van vir omtrent 2,5 maande gaan, dit dan na verleng en 'n uitre ingang en dan kan ek weer terugkom Thailand toe en dan weer hier en dan sal ek maar weer en dan kan ek nou maklik daarna toe gaan sonder om aan mekaar toe visums te kry en al sulke tipe dinge kry dan sommer op die en verleng ek dan 6 maande na jaar sulke tipe dinge sodat die in en uit gaan. En dan kan ek byvoorbeeld daar in Myanmar ook nou bestuurslisensie kry op so tipe visa wat ek dan nou byvoorbeeld ook met 'n motorfiets kan rondry en dan is dit ook nou 'n bietjie makliker om klim met op 'n motorfiets op 'n wat nou nie 'n motorfiets nie, ek wil nou 'n tipe bromponie, 'n scooter tipe. Maar jy kan vir goedkoop dan oor die weg kom en by plekke kom en sommer net per dag of wat na sending toe gaan wat daar in die vlaktes bly of vir 'n paar dae in die berge gaan en daar goed gaan doen so dan is dit 'n bietjie gaan nou heel wat goedkoper uitwerk op so 'n manier en ek is daar so. Maar as nie 'n plek wat alles mens so kry is mens maar relatiewe toeland. So hulle kry bindien nie baie toeriste nie. En die ander probleem is dat die helfte van die gevalle van die mense in Myanmar wat siek geword het, het siek geword in 'n kerk. Wow. Dit is nou 'n tipe charismatiese kerk waar die ou hulle was verstel nie, hulle mag nie kerk te gehou het, die ou het nie gehou van ons dinge se klop mense mekaar gekom en die pastoor self was siek. Okay. En sy gebede vir genesing het nou nie te goed gewerk nie en baie van die mense het nie as helfte van die mense in die land wat die virus opgedoen het dit in sy kerk ook gekry. So dit het natuurlik nou speel 'n rol in baie van die sending vriende wat ek ken, ander pastore, hulle sê die boeddiste kyk nou baie negatief na hulle en ons is wat die weeshuise daar het, hulle moet nou ook heeltemal, hulle mag nêrens heen gaan nie, hulle moet nou met 30, 40 mense wat nou in huis sit en nêrens heen mag gaan basis nie. Omdat hulle Christen is en hulle dan nou gevaar is vir die land tipe. So ja, dit is so, wat die mens kan doen is seker maar bid. Ja. Ja, wel net 'n ander ding, net so interessant het ook net 'n voorbeeld, ek weet nie of dalk op my Facebook van die dogtertjie Mary het al geskryf, net 'n idee te gee van byvoorbeeld hoe dat iemand wat 'n kind wat daar in die berge siek geword is, nou in Myanmar gewees, wat nou nie, nou moet jy by die hospitaal uitkom, in die enigste hospitaal in die land waar hulle die kind kan iets aan die kind doen is in Yangon, wat 2 dae moet die ambulans weg is en jy mag nie eintlik ry nie want eintlik is alles toe. So dit het vir hulle 'n week gevat om toestemming te kry op 'n dag om dinge so te gaan, 2 dae om tot daar te kom en toe hulle daar is, was dit al amper te laat. Ek bedoel, op die einde van die dag gaan hulle operasie doen nie, 2 weke gevat en om te besluit of nou en die arme ma, sy kan nie enige iemand mag na te kom nie want sy moet alleen by die kind wees as gevolg van die virus. Maar net so 'n idee te gee van hoe op die einde van die dag amper ek weet nie of half meer mense gelei het as gevolg van die neeweffekte van die virus as gevolg van die ouens wat werklik die virus gekry het. Ja. Ja. Okay. Maar wel, vir die kerk natuurlik sê prys die Here en dankie vir alles wat julle al
Joslak, ek weet nie hoeveel jaar, dit is van 1997, denk ek, of rond of al, en dit is al 23 jaar terug. Ja. So, en hier is nog steeds. So, dankie daarvoor, en vir julle gebede, vir julle ondersteuning, en ja, mag die Here gee dat die virus gauw voorbij kom, dat mense kan terugkom kerk toe, en dat alles allemaal ook daar kan stabiliseer. Ja. So, ja, baie dankie, sterkte. Dankie, Arend, ja. Dankie vir, en sterkte vir julle ook met die uitdagings, en ek hoop julle visums en al die dinge werk ook vir julle uit, en ja, julle is in ons gebede, en dit was lekker om bykie te hoor hoe gaan het daai kan, en ja, ons van Tannie Louise hou ons op hoogte van julle nuus ook, wat jylle ja. Voorskryf, so ja, dankie ook daarvoor, en ja, start jy in een lekker oinkie, dit is nou aan daar by jylle, so jylle moet een lekker oinkie. Ja, dit is normaal, ja. Dit is recht, mooi blij, Arend. Oké, okay, nie goed, die groete. Ja, tada. Okay.